As jy droom van trokke of busse, ek droom gisterand van 'n ijslike blou Oshkosh waarin ons ry. Dit is eintlik 'n toerbus lorrie van soorte, want ons toer met mense in Afrika se beerlande en daar is sitplekke agter in die trok. Jy kan my egter kielie as ek vir jou moet sê in watter land dit is. Ek weet nie. Ek is in beheer van die toer, maar sit nie agter die stuur van die toertrok nie. 'N ander, ouer dame as ek bestuur. Ek ken haar nie van Adam se kant af nie. Die paai raak smal en loop tussen huise, bome en struike deur. Maar die antie bly voortbeer. Sy vat nader aan potplante saam en sny hoeke, maar sy gaan net aan. Toe beland ons op 'n wildsplaas. Stap teen trappe op en kyk oor 'n balkon na 'n groot netjiese slaapkamer met 'n dubbelbed onder ons. En in die kamer is daar omtrent 7 of 8 hyenas. Maar hulle skoon en netjies en so vriendelik soos mak brakkies. Bo op die dubbelbed slaap 'n baba hyenaatjie. Toe kom ons by die grenspos aan, wat ons moet terugbring Suid-Afrika toe. En daar besef ek dat ek nog nooit my paspoort by my gehad het nie. Ek weet ek moet dalk rondom die hek sneek, maar almal hou my dop en wag dat ek my paspoort moet bring. Ek is nie spesifiek bang nie en die hele atmosfeer van die droom is eintlik redelik gemaklik en neutraal as jy dink aan die moeilikheid waarin ek is. Ek blaai in die droomboek. Die tipe voertuig verteenwoordig 'n onderneming, 'n taak. Of vir gelowiges kan dit 'n bediening van soorte wees. Hoe groter die voertuig, hoe groter die verantwoordelikheid en die dromer se betrokkenheid daarbey. Maar aangesien daar 'n ander bestuurder as ek is, neem ek aan sy is die baas van die onderneming. Maar ek is nie net 'n deelnemer nie. Ek voel en is verantwoordelik om die reis aan die gang te hou in my droom. Vooral omdat ons 'n klomp mense in die toertrok gelaai het, wat ook hier reis meemaak. Die verklaring in die boeke is dat het iets te doen het met opleiding van mense. Dat die mense hulle moet voorberei of gereed maak vir iets. Of het kan ook wees om mense in te lig. Of te teach. Daar is 101 struikelboeke en die goed wat ons reis moeiliker maak, maar die trok beur voort. Soms baie stadig, so stadig dat ek uitklim en langs die trok loop en die pad probeer aanwys. Ek sien dat die kleur van die trok het ook betekenis. Dit is 'n pragtige, helder, amper koningsblou. 'N bietjie donkerder blou as die kleur van die hemelruim op 'n wolkelose dag en dit blink. Blou in 'n droom beteken seën en welwillendheid. Blou beteken ook vertroue en uiteindelik sukses. Dit beteken dalk die suksesvolle voltooiing van 'n taak wat die dromer aanmoedig om te bly volhard met wat die persoon besig is. 'N trok wat op 'n mooi en gelyk pad ry, is gewoonlik 'n goeie teken. Dit beteken jy is op die regte pad en het ook die nodige ondersteuningsnetwerk en kennis. Dit kan ook beteken dat die oplossing van sekere probleme redelik naby is. 'N trok in die bosse met geen sigbare pad beteken baanbrekers werk. Daar is probleme, maar dit beteken die dromer vind oplossings en maak planne soos wat sy aangaan. Is die omgewing rondom die reis leks en groen, is dit gewoonlik positief en dat die einde dalk 'n wen-wen situasie mag wees. Maar as die omgewing dor en verwaarloos is, kan die uitkoms dalk minder goed wees. Droom jy van 'n vragmotor met 'n swaar vrag, beteken dit dat die dromer dalk te veel verantwoordelikhede dra. Die las is te swaar en jy dra alleen. Onthou, daar is altyd hulp te kry. Droom jy van 'n ongeluk waarna 'n vragmotor betrokke is, kan dit beteken dat daar oneenigheid tussen jou en iemand van belang is. Iemand na aan jou is dalk ook in emosionele en fisieke gevaar. 'N vragmotor wat van koers verander, beteken dat jy dalk 'n ander manier van inkomste moet vind. Of
jou gesindheid jeens iets of iemand moet verander. Jy moet ook 'n 90 grade draai maak. Maar terug na my eie droom, die hyenas. Hyenas is gewoond aan die afval van die aarde, al jag hulle ook soms. Hulle is tevrede met min, of om die laaste by 'n eet of 'n tafel te wees, en dan die oorskiet by mekaar te skraap. Die klompie in my droom was echter baie vredevol en vriendelik, en hulle was nie juist honger nie. Hulle was amper soos getroue honde. Dit dui op dankbaarheid, wat een mens het en ontvang. Die feit dat die hyenas ook in 'n veilige kamer is, is 'n soort comfort zone. Aangesien die hyenas sterk diere is, wat tot veel meer in staat is as om te aas, moet die dromer dalk daaraan dink om nuwe horisonne te gaan verken. Die klein baba hyena op die bed bevestig dit. 'N Klein babietjie is altyd die begin van 'n nuwe besigheid. En hierdie is iets wat klein kan begin, maar groot en sterk mag groei as dit toegelaat en versorg word. Droom van 'n toer verby landsgrense bevestig dat 'n mens jou groter visie moet oopmaak en wyer moet kyk as waar jy nou in die lewe of in 'n loopbaan is. Reis jy sonder 'n paspoort? Ja, daar is vrese en miskien voel die dromer ontoegerus vir die taak wat wag. Dit is ook 'n teken dat jy bereik het wat jy nou is sonder 'n paspoort of selfs padaanwysings. So die groot ding is vertrou op jou insink en die genade van bo. In 'n ander droomboek beteken die verloor van 'n paspoort of die reis daar sonder dat jy iets wat onseker voel in 'n situasie en nie weet hoe die pad vorentoe behoort te lyk nie. Dit kan ook dui op 'n onderliggende vrees dat iets nie reg gaan uitwerk nie, of dat jy deur iemand waarop jy staat maak in die steek gelaat gaan word op 'n baie kritieke oomblik. Dan is dit egter so dat mense van paspoorte kan droom, selfs al gaan hulle op reis, so doodgewone aardse oplossing. Nou ja, lekker slaap en mooi drome in die aande. Onthou dat drome dikwels in konsep gesien moet word en onthou om dit neer te skryf, terwyl dit vars in jou geheue is. Ek skribbel dikwels my drome neer in die middel van die nag en ek my pad na my dagboek toe moet oopvoel, want ek wil nie die lig aanskakel of pla nie. So as jy baie droom, gesels gerus skaam oor jou drome, en as jy iets besonder uit daai geleer het, wil ons definitief daarvan weet. Dankie dat jy geluister het.